Welcome to the Rizma Christianity Podcast, a weekly podcast where you get to discover the truth claims, teachings, and practices of Christianity. Here's your host, Roland. Hallo dan, welkom terug by die Redelike Christenskap Podcast. Soos altyd, my naam is Roland Albertus en vandag het ons 'n baie spesiale episode. Vandag sit ons saam met, in Engels sou hulle sê, the man, the myth, the legend, Patrick Daniels. Patrick, hoe gaan dit vandag? Hi Roland, baie dankie dat jy vandag by die program het. Nee, dit gaat baie goed. Ja, wat kan 'n mens sê? Ek weet dan nog nie van the myth, the man and the legend. Maar nou ja, baie dankie. Also, vir die van julle wat jy weet, ek het mos genoem al, ek wil 'n bietjie meer gesprekke op die podcast hê. Ek hou nie eintlik van die sound van my eie stem nie, van die klank van my eie stem nie. Is lekkerder as mense saam met mense praat en ek het toegedor het sal goed wees as ek begin deur saam met persone te praat wat 'n direk invloed gehad het op my geestelike groei, my Christen word, my uitkyk, my geloofssysteem. En toe dog ek dink ja, is 'n beter plek om te begin as by jou nie, omdat jy so 'n belangrike rol gespeel het, veral in die vroeë dae van my bekering. Maar ja, ons is hier om te praat oor my, ons is hier om te praat oor jou. So Patrick, miskien kan jy begin deur vir die audience te sê, wie is jy? Wat doen jy? Wat is jou interest? Daai tipe van ding. Roland, hy is 'n tall order wat jy nou van my vra. Baie daar dan wonder ek nog self wie ek is, maar kom ek probeer. Ja, soos jy gesê het, Patrick is my naam. Ek woon my hele lewe lank in Woolsley. Ek was al oral in Suid-Afrika. En ja, ek sien myself nie eintlik as, ek wil nie veel vertel van werksgeskiedenis en dis meer, want die tydelike werk is nie eintlik iets wat ek wil deel maak van wie ek is nie. Maar wat ek kan sê is, ek is maar iemand wat in my gemeenskap werk, glo dat mense moet opgehef word. Ek glo aan die potensiaal van mense en daar moet altyd iemand wees om hulle maar net so 'n opstootjie te gee in die regte rigting, of wanneer hulle reeds hulle rigting het, om hulle ook maar net oor die daar's mos nog verskillende stappe of hoogtes, en ek is maar daai persoon wat altyd iemand net wil help na die volgende hoogte toe of so meer. So dit is maar basies wie ek is. En ja, verder, ek is 'n pa, ek het 3 kinders, 'n vrou, 2 kleinkinders in hierdie stadium. En ja, dit is maar basies wie ek is. Hy is altyd 'n awkward vraag, wie is jy? Hy movie van anger management, nou hy movie van Adam Sandler. Yes. En dan sit hulle so in 'n kring met almal wat met so anger probleme het, en dan vra hulle vir hom, okay, wie is hy? En dan begin hy noem hy alles wat hy doen, alles waar hy belangstel, en dan stop die therapist en sê vir hom, nee, ek wil nie weet wat jy doen, ek wil weet wie jy is. En later verloor die man sy cool, en dan les jy uit op hulle. Want dit is 'n moeilike vraag, en dit is 'n ontwikkelende vraag, want wie jy nou is hy wie jy môre gaan wees, of hoe jy jouself beskou in 'n paar jare. Maar met dit gesê, vandat ek veel ken, soos jy sê, is iemand wat hou van werk in die gemeenskap. Sosiale ontwikkeling is 'n geweldige passieprojek vir jou. Toe ek veel ontmoet het, was deel van 'n band gewees saam, so dat was een van die maniere om die jong mense te engage. Uit 'n Christelike perspektief, obviously. Maar uit al die potensiële maniere hoe 'n mens die gemeenskap kan engage in terme van sosiale ontwikkeling, dis nou, as mens so dink uit 'n geestelike perspektief, uit 'n NPO miskien 'n gemeenskapswelvaartprogrammetjies. Op die oomblik is hy betrokke uit 'n politieke angle uit. Van jy is mos nou 'n counselor in die Witzenberg. So miskien wil ek daar begin. In terme van 'n politieke outlet vir jou sosiale passies, is dit iets wat jy al die pad na gestreef het? Wou jy al die pad in die politiek gewees het? As jy terugdink na Patrick wat groot geraak het in die 70s, 80s, obviously moes nou rondom apartheid ook met al die sosiale injustices wat rondom ons aangegaan het op by stadium. Het jy ooit gedink, okay, jy gaan eendag public office
in die politiek? Of politiek gaan die manier wees hoe jy sosiale ontwikkeling gaan dryf in jou gemeenskap? Nee, Roland, om die waarheid te sê, dat is ook een moeilijke een daar, die. Laat ek het so stel, ek het mos maar groot geraak met politiek rondom my. So die meeste mense rondom my was in die politiek betrokke geweest. Destydse jare met die val van apartheid, het hulle voor die groot verkiesing het baie van die rade het 'n oorgangsraad gekies. En omdat die rade daai tyd mos nog redelijk wit was en daar was 2 rade geweest, 'n bruin raad, 'n wit raad. So of ons het mos die 3-kamer parlementstelsel genoem daai tyd. So toe het hulle nou een geword. En toe was my ma en my broer was destyds gekies op die oorgangsraad. So hulle het dan die gemeenskap verteenwoordig daar. Later, daai tyd was my vrou, ons was vriende geweest. Haar ma was in die politiek. Ons het later getroud en haar ma het die burgemeester geword van die Woolsley munisipaliteit destyds. En so was ek maar altyd rondom die politiek, altyd deel van die politiek. Ek het byvoorbeeld, sover ek kan onthou in al die verkiesings, wat van die al die demokratiese verkiesings, was ek betrokke by gewees op een of ander manier, of ek werk vir die IEC, die Independent Electoral Commission, of ons het gewerk vir monitor maatskappye, mense wat net independent die verkiesings monitor. En ek was altyd betrokke of ek het baie keer gehelp soos met campaigning vir my skoonma of so. So ek was al die pad betrokke gewees in die politiek, maar ek het nogal nooit gedink dat ek sal ingaan, want soos ek sê, ek is maar 'n ou wat help. So ek het altyd my dienste beskikbaar gestel, my voertuie en so meer, maar ek het nooit gedink dat ek self daar sal ingaan daar in die politiek in nie. Alhoewel, jy weet, wanneer 'n mens mos nou buite kan staan, dan dink jy by jouself, ek sal, as ek daar was, sou ek dit so en so gedoen het. So ek praat nou nie van daai tipe denke nie. Ek praat net van om te sê, ja, ek gaan nou voltyds in politiek in. En daar is natuurlijk ook 'n rede daarachter hoekom ek dan nou uiteindelik besluit het om toch daai route te gaan. Maar ek het my nooit regtig gedink dat ek my daarin sal begewe nie. Ja, ek onthou, want ons was vriende uit het geweest toe die politieke geleentheid moes homself present aan jou. En hy was 'n reluctant politieke kandidaat geweest. Hy wou nie eintlik engage in die politieke sfeer, formeel engage in die politieke sfeer. En ek dink, ek noem dit, en ek wil eers met 'n bietjie oor praat, omdat meeste Christene is in die praktyk om ons politieke lewens of politieke views, politieke, wat is allegiances nou? Alliansies te skei van ons geestelike oortuigings af. En ons word groot gemaak en ons word so geleer dat politiek en geloof meng. En so, het is of 'n Christen en het is in die kerk en ze doen en as jy moet gaan stem mee, maar jy vat die regtige interest om te weet wat aangaan in die politieke wêreld of wat die geleenthede daar is in die politieke wêreld om selfs Christelike waardes te bevorder. So, toe jy nou die skuif maak, wat was jou goal geweest? Toe jy besluit, okay, ek gaan nou betrokke raak aan die politiek, jy is nou al 'n Christen in die tyd, was jou goal simply net om te serve? Of het jy gevoel dat is 'n calling van God af? Of was dit maar net 'n opportunity wat daar was en dit was maar net nog 'n manier om die gemeenskap te dien? Of het jy gevoel, nee, dit is in 'n wat die Here wil hê ek moet doen of verstaan nie? Wat ek bedoel. Kyk, Roland, om die waarheid te sê, ek het mos maar nou die gemeenskap geserve op my manier. So ek was 'n klein besigheidsman. Ek het mense werk gegee. Ek het ander besigheidsmense gehelp, my ander besigheidskollegas gehelp. So ek was altyd daar as 'n helpende hand. En baie in mense in die gemeenskap het altyd geweet na wie toe te kom. Ek spot altyd, dan sê ek het baie kinders, want as iemand moet hospitaal toe gaan of vir 'n bevalling en dan kom klop hulle met deur, maak nie saak wat tyd vir die naggie. En dan moes ek die dametjie hospitaal toe ry, so ek het al met baie swanger mammies
of vrouwen bij de hospitaal aangekomen. En dan moet ik hulle in, want die is maar zo zwanger. So ik grijp die zakken en die goed. En ik ga in tot binnen in die zaal daar waar die babytjes nou deliver wordt. Soos nou in Engels sê, waar hulle geboorteskenk. Maar so bedurf van het een van die meer. So mense het geweet, as hulle nie vervoer het nie, hulle kan na my toe kom. So ek het klaar gesurf. Maar in die meer, hoe kan 'n mens nou sê, in die meer amptelike sy van surf en as ons nou praat ons van NPO's, non-profit organisations en dis meer en ander sosiale organisasies, soos byvoorbeeld die jeug, daar my werk in die organisasie het eintlik my gedryf, jy weet, om te sê iewers moet 'n mens by 'n plek kom waar jy die mense daadwerklik kan help, omdat jy moet basies die mense uit jou sak uit help. En jy het nie altyd die resources nie, want jy het nog jou eie tydelike werk ook wat jy moet aan tyd bestee. Ek het my besigheid wat ek moet ran, en dan het ek ook 'n gemeenskap en baie kere het ek gewerk op ver uit plekke waar jy nie vir 'n week lank nie naby jou gemeenskap kom nie. En as jy weer terugkom, dan hoor jy maar net van hoe het van jou vriende en familielede rondom jou, hoe dat hulle gesukkel het, want daar was nie iemand wat hulle na toe kon gegaan het nie, of hulle moes dit vir nalaat, want hulle kon nie daarby uitkom nie. En dan voel hulle my sleg, want jy weet, jy kon gehelp het. So, maar die NGO-route en die sosiale organisasieroute het die groot probleem daar was geld geweest. Jy het nie die geld om jou mense te help nie. En ek wil amper nou nie die kerk hier inbring nie, maar dit het ook baie vir my in daai tyd baie resentment veroorsaak teenoor die kerk, want wanneer jy jou Bybel lees en wanneer jy nou regtig diep ingaan, dan sien jy dat in die Bybel, volgens die Bybel is die kerk eintlik verantwoordelik om die dinge wat die staat vandag te doen vir ons te doen, wat arm is, wat wees is en wat weduwee is. Maar die kerk was net nie daar nie. En dit het toe nou vir my laat begin dink dat in die politiek is daai geleenthede. En ons, die mense wat, ek wil amper sê, wat hart en siel in is om jou gemeenskap te dien, ons staan ver weg van die politiek af, want ons wil nie geassosieer wees met die stigma wat aan kleef nie. Verstaan? So, en dit is maar hoe ek basis daar by die punt gekom waar ek nou moes 'n besluit maak. So, dit het my eintlik maar gedryf om te sê, dit is baie moeiliker om die mense te help sonder geld, terwyl daar 'n sfeer is waar die geld redelik beskikbaar is, maar heeltyd deur die verkeerde mense, ek wil amper sê, beheer word. Smart. Ik wil afzetten met die segment waar we een beetje praten over jouw huidige werk en mij is, maar ik denk dat het belangrijk dat we zo dat ik een beetje uitflash. En ik weet jou niet af van om in de politiek te praten, want dat is zo'n divisive issue ook. En dat is niet voor jou, je ziet die type guy wat meer gefocust is op die journey en die destination als die vehicle. Sien, waar dus je op pad waarmee je nou bezig in plaats van wat de carrière. So obviously jouw politieke alliances en alliances is te doen als die vehicle, hoe je kan uitkomen om je purpose uit te leven. Maar ik denk dat is toch belangrijk, want zoals je nou weet, ik raak al meer politically conscious nou. Ons als christenen, sê die Bijbel is een bid voor ons leiders, zodat ons in vrede kan leven. Maar wat baie christenen niet verstaan, en ik hoop je audience luister mooi naar dit, is dat ons leven in een democratische land. So ons hoef nie net te bid, ons kan stem. Ons kan actief bijdragen tot verzeker dat die mensen wat actually voor ons lead, die rechte mensen is. En so, laatste vraag hier oor dat. Jy werk mos in die politiek in jou professionele capaciteit. So jy's 'n raadslid, maar jy's net 'n raadslid, jy's 'n DA-raadslid. En ek wil, so dis my laaste vraag aan jou. Toe jy nou besluit, okay, jy gaan nou in die politiek as 'n vehikel gebruik om mense te dien. Hoekom die DA? Kyk, jy's in die 70's gebore, so jy 'n bietjie ervaring van apartheid. Jy het ook opgekom onder die liberation movement van die ANC. So mense sou dink, okay, as jy nou gaan politiek betree, dan sou dit wees uit die ANC of by die ANC.
Maar jy toe gaan DA, so net die vraag aan jou persoonlik, hoekom aan toe DA? Ja, nee, die ene is maar makkelijk om te antwoorden, Roland. Ja, ik was voor een lang tijd was ik ANC ondersteuner, omdat hulle, soos jy nou dit self genoem het, hulle het ons gelibereerd. En wat die apathische regering gedoen het, was net blatant verkeerd aan ons aan mensen, niet als ons mensen, nie aan mensen, want zelfs wit mensen het, of blanke mensen het gesaffe onder die apathische regering. So, wat hulle gedoen het aan mense was net verkeerd. En ek het net nie daarmee saamgestem nie en ek was 'n ANC ondersteuner. Maar ek lewe ook by 'n leefwyse wat vir my sê of 'n reël wat sê nothing lasts forever. So mense moet tot die verstaan kom dat niks hou vir ewig nie. So die oomblik wanneer jy sien 'n ding werk nie meer nie, moet jy 'n besluit maak en moet jy 'n skuif maak. Om nou 'n lawwe voorbeeld te maak, as jou ryding jou nie meer kan neem daar wat jy wil wees nie, dan gaan dit nie baat jy klou aan daardie stukkende voertuig en sit nou net daar in die voertuig. Hy vat jou nêrens heen nie, maar jy's nou so geheg aan die voertuig en jy het nou begin met die voertuig en jy sal nou nie, hierdie voertuig het vir jou deur baie dinge gebring, so jy sal nou maar by die voertuig staan. En dan stagneer jy bly op een plek. Jy gaan nêrens heen nie. Jy moet weet dat die voertuig het sy doel gedien, hy het sy tyd gehad. So dis tyd vir jou om aan te beweeg, want jy is nog nie by jou einddoel nie. So dit was vir my ook, terwyl die ANC begin het, toe die ANC nou van trek af begin raak, moes ek 'n besluit maak en sê, die ANC is nie meer die party wat spreek tot die need van die mense nie. En ek is nog altyd, my hart is nog altyd vir my gemeenskap om te help, om te uplift, om op te hef. So, die ANC is dan toe nog nie meer die vehicle wat vir my by my inbestemming gaan bring. En ek moes toe maar 'n besluit maak en soos baie van ons besluit ons liewer om klaar te wees met ondersteuning. Ons ondersteun niemand nie, ons ondersteun nie meer die politiek. Maar tog in jou hart, jy weet, brand die hoe kan ek sê, jou duty. Ek wil ook nie eintlik sê jou passie. Jou passie brand nog sterk in jou hart om tog uit te reik na jou mense toe. Verstaan? En soos wat die mens aangaan, besef jy weer eens dat iewers moet jy 'n verskil maak. En soos jy sê, ons hoef nie altyd te bid nie, of ons hoef nie net te bid nie. Ons moet eintlik bid en ons moet stem. En dan het jy geloof, of dan het jy daad by geloof gesit. So dit is wat ek toe nog gedoen het, toe die call kom. En ek is ook maar gevind deur die DA. Hulle het my lig gesien, jy weet. Hulle het gehoor, hulle het gesoek, ons soek 'n leier en my naam het opgekom. En hulle het my genader en ek het natuurlik baie gevroeg, want ek kan vir jou sê, as jy, soos jy dit nou genoem het, as jy in die apartheid era uitkom, dan is dit baie moeilik om 'n party te ondersteun wat jy nou van buitekant af sien is hoofsaaklik wit mense of blanke mense. So in daai het ek so 'n bietjie vasgehak, maar met die hulp van die Here het ek ook nou daai weekie oorbrug en hier sit ek vandag 10 jaar later. Ek hou van die analogie wat jy maak van die voertuig. Ek dink baie keer aan Moses misnou. Moses Joshua se situasie. Waar Moses was geroep om die mense deur die woestyn te vat en Joshua was geroep om hulle in die beloofde land in te vat. En ek het nou nog te praat met my vrou, of ek dink dit is aan my naam, maar toe dink ek aan vehicles, hoe mense sou kan beskryf, sê die verskil tussen die ANC en dan die moderne politieke partye. En toe dink ek aan die ANC is soos 'n tank. Sien, as jy oorlog maak, dan is 'n tank 'n advantage. Van hy's groot, hy's durable, hy kan baie verwoesting saai.
En hy is gemaak vir war, man. Hy is gemaak om jou te help om 'n war te wen. Maar imagine gou jy ry, jy is in die tank en jy ry in die woestyn en hy is besig om te veg en hy het nou sy geveg gewen. Nou ry jy so 'n stukkie aan en nou kom jy by 'n teerpad aan. Die tank is nou nie gemaak vir die volgende gedeelte van die journey nie. Die tank, hy kan ry op die teerpad, maar hy gaan skade doen aan die teerpad en aan homself, want hy is nie gemaak om op teerpad te ry nie. Hy ry stadig, so hy kan nie lekker effektief ry op die teerpad nie. En toe dink ek by myself, dit is eintlik maar die ANC. Die ANC is se strukture, se systems, se policies, se natuur is gemaak vir freedom liberation, nie vir governance. En ek was ook baie resentful teenoor ons ANC government, teenoor individue, en toe ek dit besef, dink ek, nee man, as jy alles so in die system, alles gemaak vir liberation, nie vir governance. So ek wil maar net ook die stukkie ingegooi het. Jy het doodrecht daar so. Maar en nou wat jy genoem het van die apartheid tyd ook, en die effect wat apartheid op jou gehad het, ek kan sien, omdat ek ken nou al vir jou ja, die effect wat apartheid op jou gehad het, die injustices wat jy rondom jou gesien het, en die desire wat in jou gekweek was, om mense te wil help, om ons mense te wil help. En as ek ons mense sê, bedoel ek nie racial, en ek bedoel ons communities, te wil help. En apartheid het obviously effect op dit gehad. Iets anders wat ek wil weet, toe ek ontmoet het, toe meet ons mekaar in 'n band mos nou. So die vraag is, wat effect het musiek gehad op die persoon wat jy nou is, die ideale wat jy nou koester, toe jy klein was? Want ons het mos al gesprekke gehad en iets wat ons dat ooreenstem met tema van ons toe is die feit dat musiek 'n tipe van 'n escape was vir ons, of 'n tipe van 'n outlet was. Wat effect het musiek gehad op die persoon wat jy nou is, ideale wat jy nou koester, die rigting wat jou lewe ingegaan het? In die eerste plek, ek kry baie van my filosofie uit die musiek uit. So as 'n paar baie talentvolle en hoe kan ek sê, denkryke kunstenaars daar buite. Wat 'n mens nogal op die pad kan sit. So ek glo ook dat musiek kan jou verander jou, sit vir 'n rigting. Maar die musiek was basies maar, ek weet nie, as ek terugdink aan my kinderjare, dan onthou ek dat my ma was baie lief vir musiek gewees. So was altyd 'n radio in ons huis gewees. En ons radio was meer op musiek as op aktuele programmetjies of geselsradio. So dit was meer musiekradio as geselsradio. En my ma sou dan vir ons as kinders altyd voor die musiek neersit, om ons stil te kry of ons om in die slaap te kry. En so het ek gegroei met die musiek binne in my. Maar omdat ek mos nou baie tegnies in karakter is, so ek is baie analities, tegnies, was musiek nie net vir my, of was ek nie net 'n luisteraar of 'n hoorder van musiekie, maar ek was ook 'n ontleder, ek kan dit ontleed, en omdat dit altyd by my was dit een van die eerste dinge, hoe kan ek sê, waarop ek my, kom ek sê, my analitiese skill beoefen het. So, toe ek groter word, dit was altyd daar, ek was maar meeste van die tyd 'n luisteraar, maar ek het ook die diepte verstaan, so ek het musiek, as kuns het ek dit geluister, en nie net as musiek om te dans en so nie. En so toe ek nog groter raak, en ek het my hart vir die Here kom gee, toe beland ek in 'n omgewing, waar die gelowiges musiek maak, maar hulle verbreek al die reëls van musiek. En ek kon dit nie verstaan nie. En soos ek nou heeltyd praat van my neiging om te help, wou ek toe inspring. Jy weet, ek wou dit inspring omdat musiek my half sê, ek baie van my filosofie uit musiek het kry, en musiek my gevorm het, was my grootste vrees op daai oomblik, dat die musiek wat ons nou na luister, is eintlik besig om die mense, en veral die jong mense, weg van die Here af te dryf. Want ek het baie jong mense gesien, gelowige jong mense kom kry, luister na sekulêre musiek, as hulle nie in die kerk is nie.
en wanneer hulle in die kerk is, dan word hulle nou hierdie ek weet nie, ek wil amper sê, hierdie van nood af musiek, en as ek sê van nood af, praat ek nie van valse musiek, maar praat van musiek wat nie volgens die reëls is nie. So dit het toe nou vir my daar laat inspring in musiek, en want soos ek sê, ek was bang, en ek weet musiek het veranderende uitwerking op jou. Het sê dit die woorde of net die melodie is, dan het 'n veranderinge uitwerking op jou, en dit was my grootste vrees, toe ek in die kerk kom, en ek sien die manier hoe hulle musiek maak. So, daar het musiek toe 'n groter rol gespeel in my lewe, en het ek eintlik besef op daai stadium, 'n mens kan musiek ook as 'n vehikel gebruik, om tot die siel in die hart van die gelowiges te spreek, en hulle daardeur te verander. Ek wil nou eintlik iets bysê van ons gemeenskap, omdat ons gemeenskap, om terug te kom, omdat ons in die apartheid groot geraak het, en omdat baie van ons mense onderdruk was, het ons nie baie selfvertroue in onsself gehad nie. En baie kere was rebellie was misgis met selfvertroue. So ons was meer rebels onder mekaar as wat ons selfvertroue gehad het, maar dan sou mense, as jy rebels is, sal mense dink jy het selfvertroue, omdat, en dit is hoe ek het ervaar het, ek het ook omkry dat, omdat die mense onder die apartheid regering onderdruk was, en toe ons nou vry is, toe wil elkeen net doen wat hy wil. Niemand wil die reëls volg nie. Elkeen wat doen, want hy sê nou vir homself, te lank was ek gewoon onderdruk, dit is nou my geleentheid, ek staan nie weer onder reëls nie. En ek dink dit is waar die musiek in die kerk bietjie skeef gegaan het, omdat alles was nou aanvaarbaar geweest. En dit is nou toe, soos ek sê, waar my vrees in gekom het, en sê, hier gaan mense die pad lelik byste raak, omdat musiek het 'n veranderende uitwerking op die siel, en soos ek het ervaar het in my lewe. En ek het dit al gesien in ander mense se lewe ook. Ja, dit is maar basis. Ja, ek dink nou aan twee goed. Die eerste ding is, dat is ook my issue met die Pinkstermusiek mos maar altyd, is dat, so jy sê, musiek is nie net 'n expression van 'n persoon se emosie of se passie, maar dit raak ook 'n filosofie. En omdat ons as kledinggemeenskappe, swart gemeenskappe, 'n geskiedenis het van onderdruk word, was dit gereflekteer in die musiek wat ons gesing het, in die manier hoe ons gesing het. Dit roer my siel. So ons sing as 'n frustreer. Maar nou, ons lewe in 'n tyd waar ons is in Christus in. Ons lewe in 'n baie beter ekonomiese, finansiële tyd ook, as mense so aan dink, in terme van die metrics, né? Maar ons sing nog altyd as 'n frustreer. Sien nie? En dit is weer 'n issue vir my, wat ek altyd gehad het onder gelowiges in terme van musiek, is dat die guy wat so gesing het, hy het dit regtig getreur. Want hy was in 'n situasie waar hy het die waarde gehad het. Sy human rights was van hom verstrip. En uit hy anguish, uit hy armoede uit hy totale hopeloosheid, sing hy, dit roer my siel. Maar ons kom en ons sing nog altyd so, en ons het 'n teologie van armoede begin ontwikkel. En het word gereflekteer in ons musiek in. En dat is iets wat ek weer 'n probleem mee het. Maar ek wil fokus weer eens op jou in terme van die musiek. Ek weet byvoorbeeld van die mense wat hy baie van gehou het, as Tupac, Bob Marley, NWA, en hy was guys wat ook maar rebel het in die system, en weer eens kan die mense dan sien daar so, miskien die effek wat apartheid en die regering op jou gehad het, waar jy kan gesien het, maar die system is onregverdig teenoor ons mense. En so, musiek was miskien 'n manier om dan te rebel nie net in die system, maar weer eens te uplift, van ek onthou byvoorbeeld van die songs wat, jy jou van Redemption song, ne? Van Bob Marley, wat weer eens gaan oor bevryding. En so vir my sit, ek kyk nou die twee pilare wat ons nou identifiseer het sover in terme van jou upbringing en jou ontwikkeling. Die een is die sosiale aspek van social justice, social well-being van mense rondom jou, en dan die ander is musiek wat intaai by dit. Daai twee pilare van my is genoeg vir 'n human being om purpose te hê en om vervulling te hê in hulle lewens. So ek hoef nie 'n Christen te wees. As jy
musiek het, nee, as jy 'n liefde het vir musiek, daar's 'n vervulling wat daarmee gepaard gaan. As jy 'n liefde het vir musiek en jy kan musiek maak, daar's 'n vervulling daar. As jy dan ook dan bewus raak van 'n sosiale verantwoordelikheid, waar jy dan nie net content is om vervuld te wees by jouself, maar jy wil ander mense lewens ook beter maak. Daar is genoeg. So my vraag aan jou is, hoe kom jy dan by Jesus uit? Kyk, jy het mos so klaar, jy het mos nou purpose in terme van die surfing community, jy het vervulling in terme van jou liefde vir musiek, jou maak van musiek. Waar kom Jesus in? Sien jy? Van ons lewe in 'n tyd nou waar mense probeer vir God uitskakel en net fokus op by ander goed. So jy kry ouens wat hy's ateïs of hy's hy sê hy's ateïs, hy glo nie in God nie, maar hy glo ons moet diere beskerm. Ons moet plante, ons moet die aarde beskerm, global warming, hy gaan fight vir daai goedjies. So hy het 'n purpose daarso. Jy kry ouens wat weer in die musiek is en hulle is heeltemal consumed in die musiek, artists wat en hulle het 'n diep vervulling in terme van dit en hulle voel ek het nog vir God nodig hê. Hoekom het jy die ander route gegaan waar jy altyd goed gehad het, maar nog altyd gevoel het, maar wat het jy na God toe dan gedryf? Of getrek na Jesus toe? In die eerste plek, en hier moet ek nou so 'n bietjie intree na vir die kerk as 'n institution. Ons was, omdat weer eens uit die swaar kry uit, daar is ook 'n koortjie wat sê, wanneer jy swaar kry, dan roep jy die Here aan, as dit goed gaan, dan vergeet jy van hom. Nou uit die swaar kry uit, was ons uitroepe altyd na die Here toe gewees, omdat die oormag oor die verdrukkers was te groot gewees. En uit eie mag kon hulle nie hulle self red nie, en was die Here die uitweg. So, ek het streng kerklik groot geword. Maar ek het eintlik vreeslik, die kerk wat ek in gewees het, was maar baie, ek wil amper sê, het was baie dood gewees. En jy as kind sit jy daar en die mense praat die woorde wat bo oor jou kop wy, wat jy nie altyd verstaan nie. Jy onthou meer wat jy in die sonnaskool leer van Noag het 'n ark gebou. So jy weet net Noag het 'n ark gebou, so as iemand 'n ark bou en dit gaan en hulle sê as reën op pad, dan gaan jy nie twyfel nie, want Noag het 'n ark gebou en daar was gereën en toe gaan die mense dood hier rondom jou. So jy weet as iemand nou 'n ark bou en hy sê dit gaan reën 40 dae, dan is ons almal in 'n ark. Verstaan? So dat het vir ons so ons het sonnaskool groot geraak. En toe ek nou jong man raak en kom ek ook maar in die rebelse tyd van my lewe en dis waar die musiek van Tupac hulle inkom. Maar ek moet nou ook vir jou sê wat baie min mense van my weet is dat in my jong lewe was ook maar 'n baie dit was ook maar baie donkerder tyd in my gedagte gewees, omdat ek sien myself ook baie kere as 'n extremist. So alhoewel ek groot geraak het met baie ligter musiek, kom jy by 'n punt waar jy ook wanneer jy begin hoor, dan sê jy vir jouself, die musiek wat ek nog heeltyd geluister het of wat my ma aan my gegee het, dit maak my, dit is soos drugs. Verstaan? Dit sit my in 'n trance en ek besef nie wat rondom my aangaan nie. Maar hierdie musiek wat Tupac nou hier maak, dit maak jou wakker en dit laat jou dinge sien. Dit laat jou rondom jou kyk en die musiek wat die Rastafari manne sing, dit laat jou rondkyk. Want hier praat die manne van Freedom Street en die manne praat van Give Me Hope Johanna en jy begin onleed die liedjies en dan begin sien jy, hierdie manne is besig met stryd hierso. Verstaan? En nou begin ek kyk hier rondom my, nou begin ek sien jy wat rondom my aangaan. Want baie kere word jy beskermend groot gemaak en jy gaan uit, maar jy sien nie eintlik wat buite aangaan nie, omdat dit gebeur nie met jou nie. Maar toe ek nou na die musiek begin luister, toe besef ek in watter situasie ons in is, ons land in is. En dit het my ook so 'n bietjie die rebellie in my uitgebring. En dis ook ek toe nou begin luister na die Tupac manne en ons begin toe nou daai tyd toe begin toe ek nog jonk in my tienerjare, toe begin die need vir jy weet om 'n freedom fighter te wees. En toe begin opkom. Maar soos ek sê, dit was bietjie dark geweest.
in die sin dat ons is kerkelijk groot geraak, maar die Here doen niks vir ons as sy kinders wat hom aanroep. Die man wat vir jou preek op 'n Sondag is dieselfde man wat jou oom of jou pa aanrand in die wingerd in die middel van die week. En so dis het God het dan ook nou iemand geword vir die wit mense. Nee, die man is vir die wit mense. So in daai tyd toe neig ek meer na satanisme toe, en dan het ons ondergrondse musiek geluister. So ons het hier in Suid-Afrika het ons uit Amerika uit goed gekry wat geban is op alle platforme, maar ons het dit geluister. En selfs ons eie Prophets of the City destyds was 'n band wat geban was in Suid-Afrika. Hulle musiek was geban en mag nie gespeel word op die straat nie. Maar dis die musiek waarna ons geluister het. Dit LP's gehad van die mense, ons het kassette gehad van die mense, en ons het, dit is die musiek van die dag gewees. Omdat die musiek het toe gespreek tot wat jy sien, tot die werklikheid tot wat jy rondom aangaan. Maar ook, omdat die grondslag binne my was daai ligte musiek, daai mooi, daai liefde, die samesyn. Dit was en dan die Sondagskool se basis wat gelê is van Noag en die ark en Dawid het van Goliat doodgemaak. So daai basis was reeds gelê, en die rebellie, toe ek dan in my rebelse stadium kom, toe kon die, kom ons sê nou, die rebelsheid kon nie my basis skud nie. En het ek gou agtergekom, soos wat jy nog geanalyseer het, dat Tupac is eintlik 'n tanker. NWA, hulle is eintlik tankers, verstaan? Hulle is hier, hulle veg vir die regte ding, maar hulle metode is om vir die regte ding te veg en om alles rondom hom te vernietig. En daar het ek besef dat dit is nie die geveg wat 'n mens moet veg nie. En hens, soos ek sê, my filosofies, wat ek uit liedjies uit hoor, het jy gehoor dat daar was ook 'n liedjie wat sê, there's no winners in a war. En het ek besef, nee, maar die is nie 'n stryd wat ons moet stry nie. Dit is iets wat ons regtig, maar die groot mense was maar basies reg. So op 'n 19-jarige ouderdom het ek besef, die groot mense is reg. Die stryd moet in die hande van die Here gegee word. En op daai stadium het ek my hart vir die Here gegee. Ek het nie lank gehou nie. Paar maande later, toe die vriende my weer almal oorrompel, en toe ek nou nie meer by die Here nie, en toe ek hom eers weer later gevind op die ouderdom van 25 jaar oud. Ik denk dat ik heb al dat veel genoemd, maar als jij nu de stadiums gaan van oké, je beseft nou, en het is waar wat je zegt, dat als kleerling, en de mensen wel die hele tijd praten over ras en zeg ik, maar dat is een realiteit, want als je die TV gekeken en je hebt die radio geluisterd, alles was in de ideal world, het was gedesigned om voor jou in een ideal world te skippen en dat die kan vergeten van wat ik hier rondom je aangaan. En zelfs die stukken wat die mensen gekeken, ze het een stuk gekeken waar, sê nou, is wat mensen, en dan is het, die butler is zwart, maar die butler is heel content met zijn leven. Hij is kwaad omdat hij moet werken, of en wanneer zij dat kijkt, hij kan zo, zij identify met die butler, en dat subdue jou. Nee, maar je beseft het misschien nog niet. Ik heb veel genoemd dat, oké, je beseft nou, die aggressive methode, of die aggressive outlet, is niet het werkje lekker niet. Ik zou denken dat jij meer, dat je rassen zou worden. Ik heb veel genoemd als al. Ik heb gezegd, bij op jouw persoonlijkheid, hoe ik veel ken, ik zou denken dat je rassen zou worden. Zo, hoe kom man toe een christen? Is het omdat je misschien niet genoeg toegang gehad tot die Rastafariërs of die Rasta-culturen? Hoe kom dan nou, hoe kom organized religion, institutional religion, waar alles binnen jouw persoonlijk, alles wat ik ken van jou, neigt voor mij meer naar free-flowing, meer een less institutional vorm van geestelijke uitdrukking. Hoe kom je toe nou Jezus en Christenschap as opposed to, say, Rastafarian of Boeddhism of zoiets? Ja, ik was amper op pad naar die Rastafarian toe. Ik kon nou toen je ontmoette wat je haren zo uitgegooid was, zo en vervlecht. Ik kon nou bij de net, toen ons elkaar ontmoeten.
ik onthou, ons was mos aan die been en meestal was mos nog nie bekeer gewees nie. Ek onthou Vaan was mos nog, ek het gedink Vaan is nou by die Here en hy het altyd gepraat en so, en dat ek vir jou gekyk, en as ons moes gery het eers na toe, wil ek sê, maar Vaan ry, wil ek nie saam met jou ry nie. Maar dan denk ek, die man is 'n bietjie weird en so, en toe ons ergens gaan sing, toe was ons ding in Koperkafeal ergens. En ons het allemaal op die stage gesit, en toe sê hulle maar, ons het nou iemand die wat iets gaan sê, en ek kyk, jy is weg hier, jy sien nou nie langs aan ons, jy is daar onder by die pulpit. En ek denk toe, wat maak die man nou? Yeah. En hulle sê toe, jy gaan jou testimony deel. Ek dink, ek draai toe nog, ek weet of Lonnie sal nou Maloney, was ook in die band uit. Ek sê, Lonnie, is die man bekeer? Hy sê, want jy het die prentjie gefit van wat bekeer was hy. Jy het jou trikote broek heel tyd getrek, tekkies met lare wat gevleg is, met nou brille op, heel tyd. En jy het die Christenskap, jy was nie 'n mondgeriste nie. Jy het nog gekom, bekeer jou van die koninkryk is naby, jy sal moet regkom. Jy was nie hy guy gewees, so. Jy was nie wat ons verwag het van 'n Christen nie. So, bys op jou persoonlikheid, hoe jy jouself, hoe jy expressions gegee het aan jou persoonlikheid, sou ek dink dat jy meer sou neig was na Rastafarianism toe. Nee, ek het dit geoorweeg. Soos ek sê, ek was baie naby. Maar weer eens, die tank analogy wat jy nou gebring het, wat nou vir my baie meer sin maak, dit was ook die geval geweest. Dit was geweest dat, as jy kwaad is, of jy is ontevrede, en dit wat baie dit was wat rebellie maar eintlik is. Jy is kwaad en jy is ontevrede, maar in die soeke of in die vegte na geregtigheid vernietig jy jouself, jy weet. En dit was eintlik maar altyd my ding gewees. Ek het 'n brief geskryf eendag vir 'n dametjie, baie verlief in my jong dae. Skryf ek 'n briefie vir 'n dametjie. Ek onthou dit mooi, want dit som ook sommer op hoekom ek nie in daai rigtings ingegaan het nie. En die brief het so gelei dat ek sal nie die hoogste berg klim om die mooiste blom vir jou gaan pluk nie. En ek sal nie deur die diepste rivier swem of die oseaan oorkruis om by jou om vir jou te bewys hoe lief ek jou het nie. Want ek is te bang ek kom iets oor en ek kan nie by jou wees nie. Jy weet. So ek het so 'n briefie geskrywe in daai trant, en dit som eintlik maar op hoekom ek nie, as ek dan nou wil help en ek vernietig myself, wie bly oor om te help, jy weet. As ons gaan kyk na die storie van Jesus, voor Jesus gekruisig was, hy het hom impaat op elke een van sy disippels, almal wat daar rondom hom was. En hulle het weer vir Jesus impaat op ander met wie hulle in aanraking gekom het. En Jesus het eintlik nooit gesterwe nie. Want alhoewel hy fisies nie by ons was nie, was hy in gees by ons. Hens, die Heilige Gees is toegestuur om vir ons oop te maak wat Jesus vir ons probeer sê het. Jy weet. En so Jesus het in wese nie gesterf nie. Jesus het gesê wat die goed wat hy nou doen, wat hulle nou die disippels so verskrik, hulle gaan groter dinge doen as dit, wanneer die Gees gaan in hulle is. So, Jesus het dan nooit gesterwe nie, en kon hy tot vandag toe nog mense red. So as ek nou so daai rigting gaan, die selfvernietigende rigting, want dit is waarmee die Rastafarians sukkel in vandag se dae. Hulle sukkel om aanvaarding te kry, want wat 'n moeder gaan trots wees as haar kind of sy kind Rastafarian word en dan beginne om cannabis te rook en agteruit te gaan, verstaan. En dit is, want jy moet maar basis, is mos maar skade vir jou liggaam. So, en vir jou liggaam. So, en eintlik maar vir jou gees ook, jou denke word ook bietjie aangetast daardeur. So nee, ek sou nie daai rigting gaan nie, want ek sou nie myself wil vernietig om iets reg te kry nie. Daar is en dis nou natuurlik iets anders wat Jesus het homself
prys gegee. Hy het betaal met sy bloed het hy betaal om vir ons vry te maak. En wat mos nou en net so 'n man wat sy lewe gee om sy vriend te red. Maar ek praat nie in daai lyn, ek praat net in 'n lyn van hoe kan ek vir iemand tot hulp wees as ek dood is? Hoe kan ek vir iemand tot hulp wees as ek swak is? As ek nie by my volle gedagte is nie, verstaan? En dit is eintlik maar wat baie van daai tipe religions gedoen het in jou. Die een sê jy moet jou kastreer en die ander een sê jy moet mos nou hierdie goed rook en die ander een ek meen en ek het gaan kyk daarna en dan sien ek maar dat is net madness, jy weet dit. Maar nie jy wil jouself as 'n spreekwoord wat sê jy byt jou neus af om jou gesig te spuit. Ja, en dit is maar eintlik basies hoekom ek nooit daai rigting gegaan het nie. En ek het veel genoem in my observasie van jou. Die rede hoekom jy miskien nou nie hier toe gaan, is dieselfde rede hoekom toe ek 'n Christen raak. My instinct is based op my personality was om 'n monk te raak. Ek sou geloof het om 'n monk te raak. Ek wou net my goed vat, in die berg gaan bly tussen ander believers, ons study die Bybel heeltyd, ons het ons eie gardenkie wat ons plant, ons is heeltemal onafhanklik van die outside world, ons spandeer net tyd met die Here, met mekaar in die Bybel. Maar wanneer jy die Bybel is, dan sien jy, Jesus sê, hulle is in die wêreld, maar hulle is van die wêreld. Die idee being, ons is veronderstel om te conform tot die wêreld, maar ons is ook nie veronderstel om ons heeltemal te isoleer van die wêreld af, want ons is in die wêreld. Ons is veronderstel om 'n impak te maak in die wêreld. En soos die Rastas nou ook en so, hulle lewe op so 'n manier, baie keer wat hulle self exclude van die wêreld af. Hulle is van gepraat dat hy loop nou nog kaalvoet in die pad met 'n aardappelsak klere aan. Waar as Christen het ons 'n commission om disciples te maak van alle nasies en hoe gaan jy dit op hy way doen? Die way om dit te doen is om gebruik te maak van die hulpbronne wat beskikbaar is in ons tyd om die gospel te advance en so ek verstaan hoekom jy dan nie sal gravitate na daai toe nie, want hulle is te geïsoleerd en jou passie van kleins af is om mense te help, mense te serve. En ek dink dis die skrifgie wat ek toe ek nog vanoggend dink ons gaan nou by mekaar kom. Die skrif wat ons maar nou vir jou definieer en hoekom ek dink jy moes nou uiteindelik by Jesus opgeëindig het, omdat ek dink is fair om te sê dat die ding wat jou getrek het na Jesus toe was sy wysheid. Sy insig, nie net oor geestelike sake nie, maar oor die natuur van die toestand van die mens. En dan die skrifgie wat toe na my toe kom is Matteus 20:26 wat ons nou sê waar die disippels moes nou vra van wie die greatest moes nou gaan wees. En sê, vers 27, maar Jesus het hulle na hom geroep en gesê, julle weet dat die owerstes van die nasies wat oor hulle heers en die groot manne oor hulle gesag uitoefen. Maar so moet dit nie onder julle wees nie. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. Ek kon nou early doors in this relationship, daar was 'n skrifgie wat jy altyd oor gepraat het. If you want to be the greatest, you have to be the servant. En ek dink, miskien was dit die ding, daar was altyd binne jou. Want soos nog gepraat het, van kleins af was gewees, ek wil mense help, man, ek wil mense serve. En ek dink, toe jy moes nog vir Jesus leer ken, en sê, maar die guy, as hy een man was, een persoon in human history was, wat kon aanspraak op eer, en op worship, en op voordeel, kon aanspraak maak op die goedjies, dat sou die Jesus wees, want hy is God in menslike vorm, maar hy doen nie daai nie. Hy kom in teenstelling en hy kom empty homself, die vorm van 'n slaaf te vat en mense te dien. En ek dink, miskien dit is die ding wat jy getrek het, na Jesus toe. So, met dit gesê, in terme van Christendom, hoe dit nou ontstaan, twee vrae is, eerste vraag is jy het genoem dat toe jy nou ontnigter word tot die omstandighede rondom jou, die wêreld rondom jou, jou desire om mense te serve, jou liefde vir musiek, en die fondasie wat in jou geplaas is in die vorm van die kerk, het dit jou gedryf na Christendom toe. Jy het obviously moes nou daar 'n kerk gejoin, maar jy is nie tans in 'n kerk. Hoekom maar nie? Oké, ek het nog gehoop jy gaan nie daai vraag my vra nie. Omdat dit is baie moeilik om daai enetjie te verduidelik. Omdat ek verlang nog verskriklik na die kerk.
Maar wat ek verlang na die kerk is maar eintlik die grondslag. En dat is ook en dat is die probleem hoekom ek nie in die kerk is nie. Die kerk is 'n goeie plek om 'n grondslag te lê in jou lewe, veral in jou jong lewe. En die kerk is soos 'n skool waar jy jou Christen beginsels of jou Christelike beginsels leer. Jy leer hoe om te beoefen en uit te oefen. En jy leer verskillende stappe daarvan. En dan raak die kerk skielik net stil. Die kerk bemoei hom nie met die suffering nie. Die kerk bemoei hom nie met, daar's baie kerke wat probeer, maar die pastoor is net nie opgewasse. So hy bemoei hom nie met om huwelike te red nie. Soos ek sê, as baie wat probeer, maar as jy regtig dit wil doen, dan moet jy beleer aan. Die kerk bemoei hom net nie met die dinge nie, en dan bly die kerk dan net 'n primêre institution. En dit is nie wat ons nodig het nie. Weereens in ons tyd in die situasie waar Suid-Afrika nou is, met ons wat in Suid-Afrika lewe as die man op die straat en die werkersklas. Ons het baie meer nodig, want baie van ons is nie geleerd nie. So ons het baie meer nodig om te leun op die kerk, op die Christelike opvoeding. Want dit is al wat ons verniet kry. Ook nog nie heeltemal verniet nie, maar dit is al wat ons verniet kry in die sin dat die kerk is eintlik die ou wat vir jou moet leer hoe jy moet behave in jou gemeenskap, teenoor jou medemens, teenoor jou vrou, jou kinders en jou verhoudings, in jou verhouding in jou werk en dis meer, want die Here gee 'n duidelike resep vir sukses in jou lewe. En daai sukses het nie te maak met geld nie. Voorspoed, daar is nie 'n rand en sent gekoppel aan die woord voorspoed, of wanneer die Here sê ons moet voorspoedig wees nie. Of wanneer die Here sê ons moet voorspoedig wees nie. So hier het ek 'n leemte gevind, en ek moet sê, in al my jare wat ek nou nie in die kerk is nie, het ek nou nog nie regtig 'n alternatief gekry om daai leemte te vul as sulks nie. En dis waarom ek dink dis waarom ek eintlik ook een van die groot redes hoekom ek gegravitate het na raadselskap toe, omdat die grootste need van ons mense bly fisies. Dit bly fisiese need, maar as ons kerk toe gaan, dan word daar net gehamer op jou geestelike, verstaan? En die Bybel sê self, jy kan nie vir 'n man sê word warm en jy gee hom 'n trei nie, jy kan nie vir hom sê word vol en jy gee hom niks om te eet nie. En ek voel dit is wat die kerk van vandag doen. Die kerk kry van ons, maar die kerk gee niks terug nie. En dit maak my 'n bietjie as die woord resentful teenoor die kerk, dat ek voel die kerk lewe nie op na sy plig nie. En dis hoekom ek eintlik maar ook ek was baie betrokke in die kerk gewees. Ek het my alles gegee vir die kerk. Ek het geglo, ek het altyd vir mense gesê, ek glo nie in tiendes nie. En dan skrik hulle, okay, die man betaal die tiendes nie. Die man kan maar so praat nie. Hoe kan 'n gelowige sê, ek glo nie in tiendes nie, maar ek het eintlik, as ek so sê, bedoel ek glo nie aan, jy moet 'n tiende gee nie. Ek glo jy moet 100% gee. Verstaan? Nie 10% nie, maar 100% moet jy gee. En daarom het ek, alles wat ek het ek in die kerk gesit, my kinders, my vrou, my huis, my rygoed, my geld, alles gesit in daai organisasie, in die kerk, maar, en dan moet jy verby, omdat jy alles in die kerk kan sit, moet jy verby jou buurman stap, wat nie 'n brood het nie. Want jy het nie geld, ek het my geld vir die kerk gegee. As ek vir die kerk vra, kan ons nie vir my buurman 'n brood koop nie. Dan staan die kerk
terug. Die kerk staan, soos ons, hier so in die straat, uit die water uit. So, dit is die een groot rede, hoekom, en hoekom ek nie, en ek voel ook, dat die kerk is die die kerk moet die kinders leer om nie die skool te verlaat nie. Die kerk moet die groter, die adolescenten leer, om nie hulle werk op te skoppie, of om te gaan studeer. Die kerk moet die groot mense leer, of hulle moet eintlik altyd geleerd wees, maar hulle moet die groot mense leer om mentors te wees, vir die jonges. En dis hoe die kerk moet functioneer en operate. Die kerk moet nie 'n one-man show wees nie. En 'n kerkraad wat ons nie sien nie, wat die soort skole agter die gordyn nie. En as ons net hoor ons pastoor het in die nag, het hy bedank, hy het getrek, hy bly nie meer by ons tussen ons nie, omdat hy dit nie meer kan hou onder die kerkraad nie. So, dit het my laat besef, miskien is die kerk dan nou nie, miskien is die kerk as instituut nie die vehikel vir om by geestelike volwassenskap uit te kom. Ja, ek dink soos vir my weer, jy weet mos nou, ek dink die kerk en gemeente is dieselfde ding. Ek dink dat kerk largely of oor die algemeen doen sy iets op. Kerk as organisasie, vir my, kerk is vir die huishouding, of vir die gemeente, soos wat skool vir die huishouding is, in my opinie. Jy gaan nie skool toe om waardes te leer nie. Nee? Jy moet ook nie skool toe gaan om purpose te kry nie. Jy gaan skool toe om training te kry. Sien nie? So kerk vir my, soos wat het bestaan, generally speaking, doen 'n goeie job. Ek praat nou nie van die abuses van die profete wat uitkom en mense geld steel en vir hulle dat slange eet en olie drink. Gespuit word. Sulke nonsens. Ek praat van daai nie. Ek praat nou van normale Christene wat goed bedoel, wat 'n kerk begin waar jy kan gaan en leer van God. Jy kan getrain word om die purpose wat God vir jou reveal het uit te gaan lewe. Maar daai is nie Christelike gemeenskap nie. En die Christelike gemeenskap is opgemaak uit multiple huishoudings uit, wat by mekaar kom wat 'n gemeente vorm, 'n gemeenskap vorm, wat dag in en dag uit mekaar lewe, waar hy geestelike waardes leer, waar groot mense mentors is, so jy sê, waar jong mense geleer word om respekvol te wees, om purpose te het. So, ja, ek onderskei mos maar tussen die twee, maar ek verstaan jou verlange. Die afgelope tyd, ek dink ook baie aan kerk, dink ek, miskien wil ek op hier kerk gaan besoek en so, man, want wat ek bemis van die kerk is die discipline, die orde. Want het voel vir my van dat ons uit die kerk, dis daar nie orde in my lewe nie, sien jy? So, ons het gepraat van die pendulum gister, ons het in die kerk groot geraak, en daar was die reëls, en dis die liturgie, dis die diensorde, dis hoe dit werk, en jy raak gewoon ding myself, nee man, dis die lekker, jy kan nie participate by die diens nie, elke diens lekker sielle, is vervelig, ek wil nie by dit wees nie. En dan boonop by dit leer jy maar, dis hoe die gemeente, die believers mekaar gekom het in die Bybel nie. En jy sê nee, ek gaan nie, dan reject ek die ding. Nou gaan die heel na die ander kant toe, niks orde nie. Ons gaan nou net by mekaar kom en die gees gaan die bijeenkomst lei. Anything goes. En nou is dit net wanorde. En nou wanneer jy groot raak, door vrou, jy het kinders, as 'n man veral, ek kan nie praat van vrouwens vir vrouwens, maar as 'n man veral, het jy die struktuur, jy soek die wat jy opstaan in die oggend, jy lees jou Bybel, en ons het jy altyd die self-discipline, so wat ek mis van die kerk, en ek sien 'n trend nou, in die reg oor die wêreld, baie jong mansmense, raak Catholic nou, katholiek, baie oor die wêreld, soos in hulle duisende, omdat die katholieke kerk het allerlei liturgiese elemente, wat mooi is, en het is ordelik, en het maak sin, veral in 'n wêreld rondom ons, wat die sin maak, waar 'n man sommer 'n vrou kry, 'n vrou ek sommer man, ek moet hy stukkie ingooi altyd. So, as 'n man val, ek kyk rondom jy, dink, dis malligheid wat die rondom aan man, jy sê orde, en dit maak nie sin nie, en nou verlang jy na 'n struktuur, wat diep historiese agtergrond het, soos die katholieke kerk, wat mos nou duisende jare oud is, en die praktyke van die kerk is duisende jare oud, dit is consistent, dit is reliable, het maak sin, en dan dink jy so, nee, ek soek die man, ek soek consistency, ek soek reliability, en so ek verstaan die neiging, maar so ek sê,
ek dink nie dat is genoeg ultimately om mense te vervul nie. Want God se manier van gemeente doen is clear dat dit moet in klein groepies wees. Dit moet in close contact, close quarters gebeur. Waar ons in mekaar se lewens wees. Ja, ek het nog genoem dat die rede kom baie mense moes nou gravitate na tradisionele kerk toe. As gevolg van die wêreld, die buitekant wat crazy is. In jou opinie, in jou ervaring as 'n politieke leier, as 'n Christen, as 'n pa, as 'n redelik 'n ouer man, wat dink jy, wat is die grootste obstacles of dreigemente tot Christelike waardes wat ons te staan of teen te staan kom, wat ons ervaar in ons gemeenskappe deesdae? Wat is die dinge in ons gemeenskappe wat nou gebeur, wat die grootste effek het of die grootste bydrae om Christendom te ondermyn? Net uit jou experience uit. Wat ons as Christene moet van nood vat en sê, ons sal ons kinders, ons sal ons self moet bewaar teen die goede wat hier gebeur of so. Accountability, dat is eintlik die grootste ewel in vandag se onder samelewing. Accountability, rekenskap of van verantwoording. Niemand word meer verantwoordelik gehou vir die verkeerde goed wat hulle doen en wat hulle sê nie, jy weet. Toe ek groot geraak het, ek sê ek is nou 'n laaitie van, kom ons sê 15 jaar oud. Ek wil nou begin rook. En dan sou niemand vir my gesien rook het nie. Ons gaan na die winkel toe, ons staan daar, ons koop ons los sigaret en ons gaan om die hoek. Maar daar is nou ander groot mense wat ons ook winkel toe kom en 'n broodjie kom koop. So ons gaan om die hoek agterna toe en ons gaan rook ons sigaretjie daar. Dan kom ons weer terug winkel toe en ons vra ons nou weer 'n 10 sent hier en 'n 10 sent daar om vir ons 'n volgende sigaret te koop. Maar ons het nie voor groot mense gerook nie. En as ek lelik praat, ons praat lelik, ons vloek mekaar, maar as groot mense kom, dan praat ons reg. Ons praat nie, ons vloek nie, niks. En as ek kwaad is, en ons wil beklei met mekaar en ruk en pluk, as 'n groot mens kom en sê, stop het, dan stop ons het. Dan maak ons liever 'n date. Ons maak 'n date, ons kyk mekaar, en dan sê mekaar, jy gaan sien, ek kry jou weer. So, jy kan bly wees. Die oom het nou weer aangekom. En dit was die tipe respek wat ons gehad het. Want hoekom het ons hy respek gehad? Want as daai oom vir my ma gaat sê, of vir my pa gaat sê, hulle het vir my gesien in die straat, en ek het so opgetree, of ek het dit gedoen, dan het ek 'n pak slaag gekry by die huis. No questions asked. Nee. Jou ma het nog ingekom en gesê, okay, verduidelik my jou kant van die storie. Ek het die kantie. Ek het die, my ma sal, as ek nou nog moet stry, en sê, dit was hy, sy het net een vraag gevra, hoekom sal die oom vir my dit kom sê? Dis al. Nee, hoekom sal hy nou hier, het sy moeite doen om daarvan sy vir my hier te kom sê? Waar het die hand in jou? En dit is die waar ons, hoe kan 'n mens nou sê, dis hoe ons groot geraak het, né? En vandag kan ek nie eens vir die 6-jarige, ek kan nie eens vandag respek verwag van 'n 6-jarige nie. Hulle vloek en hulle gaan te kere en as 'n 11-jarige laaitie nou besluit my steek 'n sigaret op hier voor my, dat doen nie dit. Nie eens 'n sigaret nie. Hulle steek sommer hulle dag gaan rook, hulle sommer in die pad loop hulle. Dis iets wat jy ver van die huis af gedoen het destyds. Ons daar in die bossies gaan sit, daar het die manne dit goed gedoen. Ek het nog nooit dag gerook in my lewe nie. Maar my vriende het altyd gegaan. Dan het ons 'n lemoen by ons. Ek eet die lemoen en hulle maak die skille aan hulle vingers sodat hulle nie die reuk kan kry nie. Dis die tipe respek, maar omdat daar nie meer vandag verantwoording is, so die kind kry nie meer pak as hy by die huis kom nie, as ek vir sy ma gaan sê nie. So daai kind gee nie meer om wat hy voor 'n groot mens doen nie. Ek het nou daar toe ek op pad pub toe. Loop ek verby 'n ma en 'n kind en die kind gooi hom met die klippe. Sy gooi hom raak met die klippe. Like, is 'n dreigement of so nie.
En die ma loop net aan, die man sê, wat is zo'n beskof, en die kan dag nie maar. En ek sê nog van, jy wil nog praat, sy sê vir my, nee, ga maak jou eie kinders groot, sê sy van my. En sy is seker, die meisiekinkie, die meisiekind is seker 7 jaar oud, 8 jaar oud, as ek nou so raai. En ek denk met myself, ek sal hem nog geslaan het met een bejaard of iets nou. Maar sy kan nie, hy doen nie. Aan my tyd was het so geweest, as hy jou ma disrespek en daar is 'n groter man in die omte is, of hy man familie van jou is of nie, hy man skop jou. Of hy man gryp jou, hy impose sy strength op jou, om te laten verstaan, dis onaanvaarbaar wat hy doen. Maar sy kan nie, hy doen in wat as tyd hê. En so vir my, altyd as mense vir my die vraag van, wat is die grootste ewels in ons samelewing? Is 2 goede, maar dat is eintlik dieselfde ding, is vaderloosheid en dan goddeloosheid. Vaderloosheid spruit uit goddeloosheid. Maar vaderloosheid, daar is geen sociale ewel wat jy kan noem wat niet terugkom na vaderloosheid toe nie. Alcoholmisbruik, tienerswangerskap, dwelmmisbruik, violence, gender-based violence, wat ook al jy wil noem, a lack of father figures. Het kom alles terug na daai toe. En dat is een van die redes, sorry, wat ek het saam met jou gepraat, saam met die eenoudig gepraat, toe sê ek, een van my grootste concerns met die landscape waar ons nou is, met die Suid-Afrika wat nou gebouw word, as ons nou 'n bietjie politiek kan raak, is dat, omdat ons a majority African population het, met African culture, African tradities, African norms, en die norms en culture en values raak deel van ons leierskap, raak deel van ons wette, en op die oomblik wat exist in die cultures is 'n epidemie van vaderloosheid. In die black en colored community is 'n epidemie van vaderloosheid, waar 'n guy het 3 kinders by 4 verskillende vroumense. Hy maak nie sin nie. Maar, en is fyn, en hy culture is reg nou. Is fyn om het so te doen. En nou sê ek vir my vrou, vir my is dit is 'n matter of race nou nie, is 'n matter of culture. Ek wil nie die culture moet regeer oor my nie. Want die culture van om kinders te hê by multiple vroumense en nie daar te wees vir jou kinders is destructive vir communities. En dat is hoe kom ek sê, vaderloosheid is die grootste ding. Maar meer as dit is het goddeloosheid, want vaderloosheid, die authority wat rus by mansmense, by vaders, by husbands, is deur God aan ons gegee. En deur die authority te resist of te reject ons vir God. Ja, en dis hoekom ek sê, dis hoekom ek die verantwoordbaarheid noem, is omdat in die verlede het ons tot die regstelsel gehad, wat self by sulke klein issues vir jou tot verantwoordbaarheid geroep het. Ons het byvoorbeeld 'n wet gehad destyds, wat as jy iemand trou beloof het, en jy trou nie met die persoon nie, maar jy het die persoon beloof om te trou, kan die persoon eis teen jou instel, en moet jy daardie dame onderhou vir 'n paar jaar, want jy het aan 'n trou beloof en jy het dit nie nagekom nie. Vandag speel ons net met mense se lewens en niemand kom niks oor nie. Jy weet, soos jy nou sê, vandag kom 'n man, hy verwek 'n kind by 'n vrou en hy's weg. En nie by 1 vrou nie, by 7 vrouens en hy's weg. En die man is werkloos, hy sou in elk geval nie vir een van die kinders kon sorg nie. Want niemand roep hom tot verantwoording nie. My pa en my oupa sou my nie met rus gelaat het as ek nie 'n werk het nie. Hulle sou elke dag op my kop gepes het. En nie dit, hulle sal vir my 'n werk gekry het. Ek sou net sê, maandagoggend hoor, kom, jy moet saam met my kom. Ek onthou, my pa het al vir my begin 'n werk soek, dus nog op skool. Toe sê my pa, vat my pa my saam na sy werkplek toe, en stel my voor aan die mense, en ek moet 'n bietjie met die mense gesels, en ek moet 'n bietjie kyk, waar gaan ek inpas, as ek nou klaar is met die skool, en ek moet nou begin 'n werk soek, wat gaan ek doen? Ongelukkig het die rolle nog gedraai. My broer is nou daar wat my pa gewerk het, en ek is nou wat my broer gewees het in die politiek. Ek het mos in die begin genoem, hy was in die politiek gewees. So ons twee se rolletjies het nou 'n bietjie gechange, en ek is in die politiek en hy werk nou kom ons sê net maar van my pa se plek. Maar dit is hoe dit gewees het toe ek groot geraak het. Maar nou omdat daar niemand meer verantwoordelik, die vaderfiguur is nie meer daar om die seun verantwoordelik te hou nie, en die seun het nie 'n pa aan wie hy verantwoording hoef te doen nie, en dis hoekom dit vandag lyk soos dit lyk.
En die regering wat in 'n stadium ook ingestep het om die verantwoordbaarheid ook daarom as 'n reël toe te pas, is ook nie meer daar nie. Mense steel, mense so goed, hy gaan slaap vanaand in die selle en môre is hy weer op die straat. So en die regering het ook die plek van die man ingeneem. Van ek het nog gesien in die budget speech wat hulle mos nou die social grants increase. En al wat die doen is die subsidize tienerswangerskap en enkelouerskap. Dis al wat die doen. Deur die grant meer te maak, die incentivize tienerswangerskap en enkelouerskap. Want jy sê vir hulle moenie waar nie, ons gaan kyk na hulle. Ons gaan jou jaap om te kyk na jou kind. Jy het nie 'n man nodig nie. Jy het nie nodig om te trou met 'n man wat verantwoordelikheid moet neem vir jou en vir die kind en vir die gesin nie, want ons gaan jou jaap kyk. Jy selfs met die ouer mense. In die ou tyd was dit so, jy kyk na jou ma en jou pa as hulle ouder raak. Nou, wil ons nie meer na hulle kyk nie. En dit raak nou die government se verantwoordelikheid en hulle vat hy verantwoordelikheid en ons hoef nie meer verantwoordelik te wees vir dit nie. En all the while is hulle maar net besig om die simptome te behandel en nie die probleem aan te spreek nie. As jy dat hulle simptome behandel, het voel vir my hulle kry die probleem. Hulle eet tot die probleem. Want die huishouding, baie van die funksies wat die government nou vervul, is veronderstel om die huishouding vervul te word. Ek was by 'n gemeenskapvergadering hier by ons gewees. En hy was alleen waar ek by was, toe ek weer gegaan nie. Want die goed wat die mense oor kla, het my so geïrriteer. Die een guy het gekla oor die mense wat die kragboks voor sy jaar het vandaliseer. Nou, weet jy wie die mense het doen? Ja, het jy 'n report? Nee. Nou, waarvan praat jy nu? Hy is jou verantwoordelikheid. As mense vir my huis, soos gister, toe sy ons besig om vuur te maak buite, luitetjies. Daar is my verantwoordelikheid. Guys, hulle kan nie wel oop vuur hier in die publiek maak. Hier is gras en al die goedjies so. Dat werk nie so nie. Ek hoef nie nou die polisie te bel vir hulle nie. Dit is my verantwoordelikheid. En dit was die boupilare van gemeenskappe gewees in die verlede. Dis groot mense wat waar ook hulle is, die jonges op hulle plek hou. Maar soos ek jou sê, ons het nie meer dit nie. Want ek kan nie meer oor die draad stap na my buurman toe en hom gesê, jou seun het sy bal deur my ruit geskoppie. Dan gaan daai man vir my aanval. Jy weet, daai man gaan vir my vra soos ek loop eens op my kind rond, jy moenie vir my vertel van my kind, jy moenie jou probleem, my probleem maak nie. En dis die tipe antwoorde wat ons kry en weer eens daar is geen verantwoording doening daar nie. Niemand word verantwoordelik gehou nie. Hy hoef nie te betaal nie. As hy moes betaal vir my, in die verlede moes hy betaal vir my rit. En dan sou hy sy seun 'n pak gegee het, want sy seun het hom onderskeie kostes teweeggebring. Maar vandag werk dit net nie so nie. En ek sit op die polisieeringsforum en die goedjies word net afgeskryf as petty crime. Nou, en ek het dit al op 'n vorige rit genoem, petty crime is eintlik die crime wat ons gemeenskappe verongeluk. Daar is nie zoiets soos petty crime. Hij moet nie so designation Hij moet nie so designation wees nie, want dis die petty crime by die gemeenskap. Dis nie die serial killer wat die waardes in die gemeenskap verlaag nie. Dit is die petty crime. En toe ons groot geraak het, nee, ek het al die gevoel my ma se punishment was nie proporsioneel tot die crime, man. As ek gevloek het of so gooi hulle peper in jou mond of as dit weer doen, dan word jy gestaan as dit iemand doodgemaak het. Ek dink myself, daai was net 'n vloekwoord. Dit pas nie hier by die punishment wat ek nou hier kry nie. Maar in hulle mind was dit gewees, daai een ding lei na die volgende ding en na die volgende ding. So kom ons stop ons sommer net hierso. Klaar. Ek wil genoem het van die Christelike landscape, ons op aan vaderloosheid. Dis hoekom ek reeds nou by Christianity begin het. Want een van die concerns wat ek het met Christendom is dat die redelikheid begin wegraak uit die Christendom. En die rede is daarvoor is oor mansmense wat nie meer hulle plek instaan nie, vroumense wat begin oorneem in die kerk in. As gevolg van necessity baie keer, nie omdat hulle wou nie, maar omdat hulle moes, omdat die mans nie daar was nie. Jong mansmense wat begin leierskapposisies inneem, maar hy is nog nie gevorm in sy karakter, maar hy is 'n leader. Vroumense wat leierskapposisies inneem het gemaak dat die hele Christelike experience is 'n emotional experience. En toe voel ek okay, nee, maar ons moet die reasons terugbring. Ware geloof is gegrond op die kennis van wie God is. Dit is nie 'n blinde ding, is nie 'n emosionele ding nie, maar so 'n objektiewe ding. Christendom is waar omdat
dit gegrond is in die historiese persoon van Jesus Christus, hy het regtig gelewe, het regtig gesterwe, hy het regtig opgestaan uit die dood uit. Wat dink jy, ek het 2 vrae nog aan ons afsit. Een vraagie, hoe, in jou opinie, wat kan ons doen om mense te equip, sodat ons nie net weet wat ons glo nie, maar weet hoekom ons glo wat ons glo. Wat kan ons van ons kant, wat kan ek van my kant doen in terme van my minister ook, om ons mense bewus te maak vir hulle need vir training en opleiding in die dinge van Christenskap. Ja, om iets hulle te bewus te maak van hy need en wat kan ek doen om my need aan te spreek in ons community. Jy weet mos nou, jy is meer bewus van skole, van sosiale institutions wat exist in ons community. En hoe kan 'n mens hy gap aanspreek? Roland, ek weet nie, ek dink nie eintlik as nou al 'n antwoord vir dit nie. Almal oral waar ek gekom het op die platforme waar ons sosiale probleme identifiseer en oplossings probeer vind, is die een ding wat altyd uitstaan, is dat ons moet die mense oplei, of mense moet geleer word. Maar die hoe bly nog steeds 'n mystery, want jy het te doen met onafhanklike mense, jy het te doen met mense wat nie aan jou behoort nie, wat nie aan jou hoef van woning te doen nie, mense wat hulle eie besluite neem. So dit is die moeilikste hoe om dit te doen. Maar ek dink die oplossing lê in in die verlede. Ek dink die oplossing lê ver in die verlede, toe kerke dorpe besit het. Toe hy het toe praat van 'n sendingsdorp. So die dorp was onder beheer van die kerk gewees. En die skool, baie belangrik, die skool was onder beheer van die kerk. So wanneer jy skool toe gaan, jy as jongeling, het jy 2 dinge geleer. Jy het die kennis geleer wat jy moet kry, kom ons sê maar die sekulêre kennis, en jy het die geestelike waardes gekry, heel dag terwyl jy in die skool is. So hulle het dit mooi gemeng en gesê, soggens kom ons in ons bid, voor ons eet gaan ons bid, ons sing 'n paar geestelike koortjies. So dit was Sondagskool soos wat ons dit vandag ken. Dit was Sondagskool. Sondagskool was elke dag. En Sondag gaan jy maar net erediens doen. Dan sit die familie by mekaar. Die pa sit met sy kinders en sy vrou. Hulle sit in die kerkbank en hulle luister na die boodskap van die Here. Vandag, omdat die kinders so aangaan en word die kinders uit die kerk uit gesit, gaan speel 'n bietjie daar buite of gaan doen julle nou Sondagskool terwyl ons besig is met die boodskap hier. En ma en pa en kinders, hulle hoor nie die boodskap saam nie. Hulle ontvang dit nie saam nie. Ek het gister vir jou gesê dat een van die frustrasies of wat ek nou het is om, het voel vir my, ek serve altyd my community so effektief soos wat ek kan, in terme van die content wat ek aanbied. En toe jy nou weg is, so dink ek aan die Unleashed-program wat ons wil doen by die jeug, die skole en so, toe dink ek, maar eintlik moet ons die mans bereik. As ons die mans en die paas tot bekering bring, die Bybel was klaar, as 'n man tot bekering gekom het, is die hele gesin tot bekering gekom. Dit is hoe dit was. So as 'n paar jaar gelede wou ek graag 'n mansconference doen, die Alpha Men's Conference, en een van die tagline was Restoring the Purpose, Power and Prestige of Manhood. En toe het iemand my gevra, waar kom prestige aan? Ek verstaan purpose, wat is die doel van man wees? Power meaning, hoe kan ons mansmense enable om mans te wees? Die skills en hulle equip om mans te wees. Die prestige was om te sê, mansmense deesdae, alles rondom ons sê vir ons is sleg. 'n man is sleg. Mansmense is rapist en murders en misdadigers en slaan vrouens en ons is net sleg. En toe dink ek, is so belangrik om die prestige van man wees weer terug te bring. Om vir 'n man te laat verstaan, is 'n goeie ding om 'n man te wees. God het jou so gemaak. Die gemeenskap het jou nodig, die vrouens in jou lewe het jou nodig om 'n man te wees. En toe dink ek gestaan, ek dink dit is waar ek miskien op pivot en op moet fokus, om
mans mense tot bekering te maak, mans mense te koop om mans te wees en dan sodoende vir hulle in 'n posisie te staan te sit om hulle eie gesin te bereik. Want wat gaan gebeur as jy van buite af kom, jy's 'n sterk man. En jy weet dit is so dat jy dit daar experience. Jy kom, ons het 'n broer van ons wat altyd kla oor dat die vrou het meer respek vir die pastor as vir hom in die huis. Maar dis wat gaan gebeur. Jy kom uit met jy's 'n sterk man. Die kinders en die vrou gaan nou luister vir jou, maar hulle disrespek nog altyd die man in die huis. Maar as jy die man koop om 'n man van sy woord te wees, om 'n man van integriteit te wees, 'n man van geloof, van conviction te wees, dan gaan die vrouens en die kinders in lyn val in die huis ook. Sien jy? Toe dink ek dink dit is die oplossing vir die sosiale evils wat exist in ons communities in. Om my mansmense te bereik deur sport, deur ek het gedoog soos wat dis altyd karate, ons het altyd by die plaas toe gaan dat hulle karate klasse vir die mans op die plaas van die kry hoë persentasies van gesinsgeweld op die plaas moes nou. So as baie aggressie onder die mansmense en was dit 'n nice uit en dit het gewerk. Want hy het 'n uiting gehad waar hy kan sy aggression uitgee. Dit het gewerk vir 'n tydjie, maar jy moes die geestelike element bybring. En dit is wat ons altyd met die volleybal gedoen. Jy kom en jy leer vir die jong mense volleybal speel en deur die volleybal skills leer hulle van geestelike principles. Jy leer vir hulle, okay, in volleybal is dit baie belangrik om jou oog op die bal te hou. Selfs so in die lewe moet jy waaksaam wees. En jy praat met hulle oor waaksaamheid om evils te identifiseer en weg te bly van hy tipe van goedjies af. Okay, om af te sê die laaste vraag hier. Ons is nou al mooi amper 1 uur en 'n half in. As jy vir jonger Patrick Daniels wat 'n passie het om mense te help, 'n diep liefde vir musiek, maar ook 'n donker sy wat niemand van weet nie, wat in sy mind en donker tendencies, donker gedagtes om die skade. As daar een piece of advice wat jy vir hom kan gegee het, based op experiences wat jy nou al opgedoen het oor jare. As daar een piece of advice wat jy vir jonger Patrick kan gee, wat sou dit wees? Ja, ek het nou nogal en dit is wat ek en jy het nou gister 'n bietjie gekuier en ons het 'n gesprek daar gehad en dit is eintlik wat ek ook wel gesê het gister. En as ek sou kon teruggaan na toe ek 14 jaar oud was, ek het my awakening hier rondom 14 jaar oud, het ek begin bewus raak van die wêreld rondom my en wat gaan aan. En as ek nou kan teruggaan en ek kan 'n boodskap in my oor fluister om wat so my so goed gehelp het tot nou toe. En dan sou ek gesê het vir myself gesê het dat ek moet baie harder aan myself gewerk het as aan ander. Maar hoe harder jy aan jouself werk, hoe meer jy jouself verander jou omgewing rondom jou. Maar soos ek sê, ons het 2 oë, hulle kyk buitekant toe. Hulle kan nie binnekant toe kyk nie. So ons eerste instink is om uit te kyk buitekant toe. So ons gaan soek. Verstaan? So ek sou eintlik wat vir myself sê om hard te werk om die evils, die ongelykhede, alles maar eers aan myself te werk, aan myself te ontwikkel geestelik tot op 'n geestelike vlak. En dan sou jy op 'n vroeë stadium al baie meer verstaan het. Want jy sou mense aangetrek het na jou toe wat op jou pad sou kom wat jy moes help. Mense wat jy, of dit sal baie makliker gewees het toe dan om mense te help, omdat jy het die experience binne in jou. Verstaan? Nou moet ons eers kop stamp en voor jy, iemand het nou eendag gesê, 'n spreekwoord weet ek gehoor, hy sê,
leiers word nie gebore nie. Hulle word ook nie gemaak nie. Hy sê, hulle word gepenalbeat. Hy sê, hulle word gepenalbeat. En ek sou vir my jong self sê, penalbeat jouself eers, voordat jy uitgaan na iemand anders toe. Werk, klap uit aan jouself. Ja, dat is ook maar die principe wat Jesus aan praat van die spik in your own eye. En die log in iemand anders se oog. So guys, dankie dat jy geluister. Dankie Piet vir jou insigte. Ek dink dit is 'n goeie plek om af te sluit. As 'n mens 'n vervulde lewe, 'n lewe van purpose wil lewe, die eerste ding is jy moet met jou Creator connect. Andersins, soos genoem het, jy het jou passie gehad om mense te serve, jou liefde vir musiek, maar dit was nie genoeg nie. Dit moes gegrond wees in 'n groter realiteit, in die maker. En so, dit is soos 'n encouragement vir almal wat luister, is dat jy kan passie hê, jy kan voel jy het 'n purpose, jy kan voel jy het 'n passie, jy kan voel jy het 'n roeping op jou lewe, maar as dit nie gekonnekt is met God nie, dan gaan dit jou nie vervul nie. Dit gaan nie lei tot ware vervulling nie. En die Christian journey is 'n journey van vernuwing, van repentance, van continually toelaat dat die Heilige Gees op jou self werk. Dit is wat die vrug van die Gees oor is. Die vrug van 'n boom is nie vir homself, die vrug van 'n boom is vir die mense rondom hom. So as jy jouself commit om gegrond te bly, gelink te bly aan die true vine, soos die Bybel sê, dan gaan dit vir jou enable om vrug te dra wat almal rondom jou gaan benefit, jou gesin, jou familie en die groot wêreld daar buitekant. Weer eens baie dankie dat julle geluister het. Piet, wil jy iets nog gesê het? Om af te sluit? Nee, om af te sluit, baie dankie Roland vir die program en baie ingaan voort met jou mooi werke. Ek weet dat jy sal definitief mense bereik daar buite. Ons het gewonde samelewing. Mense loop met verskriklike wonde daar buite rond wat nie kan heel nie, omdat die samelewing elke dag op die wonde druk. En ek dink is goed dat daar iemand, ek wil amper sê, in die stilte opstaan en hierdie issues beginne aanspreek. Want dit is wat ons in vandag se dae verskriklik nodig het. Ons samelewing is, daar's baie programme, government programme, Christelike programme, so baie, dat is eintlik verbasend dat ons nog lyk soos ons lyk. Daar's soveel kerke en is nog steeds verbasend dat ons nog lyk soos ons, dat ons samelewing lyk soos dit lyk. Maar ek dink as omdat ons heeltyd nie die issue aanspreek nie. Die issue van ek wil amper sê die issue van vaderskap en die issue van nalatenskap. Verstaan? Want in vandag se lewe word niks meer nagelaat vir die volgende generasie nie. En is dit 'n kommer nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor die wêreld is dit 'n groot kommer oor die toekoms van môre. Want geskiedenis word afgebreek. Mense raak kieskeurig. Mense raak kieskeurig oor wat in die geskiedenis vertel moet word. En as iets gebeur, dan het dit gebeur. Maar mense raak kieskeurig oor wat aan hulle gesê moet word, hoe die nuus moet lees. Selfs hoe judgment deesdae opgelê moet word. En ons sit in 'n wêreld waar jy nie eens meer jou mond kan oopmaak en met jy vir een of ander iemand verskoning vra omdat jy het nagekom. So ek is baie bly vir dit en ek sal vir elke luisteraar aanbeveel om paraat te wees, om te waak en wakker te wees vir die volgende episode. Moet dit nie misloop nie. Baie dankie. Dankie Piet. Guys, dis al van ons vandag en nou tot die volgende keer. Die waarheid maak saak. En so gay.